Goeiemôre, ek groet julle in die wonderlike naam van Koning Jesus. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend saam met my te kom bid, Bybel te lees. Ja, so prys die Here. Ek sien nogal uit na wat die Here vir ons gestoor het. Hier in Psalm 118 vers 22 en 23. Vers 22 sê: Die steen wat die bouers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Wow. Die hoeksteen. En dis die tweede keer in die Nuwe Testament praat hy ook van die hoeksteen. Vers 23 sê: Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in sy oë. Prys die Here. Halleluja, is wonderbaar in sy oë. Wow. Kom ons sluit die oë. Hemelvader, ons kan net vanoggend met 'n hart wat oorloop. Here, met 'n siel wat soekend is na U. Ons kan net vanoggend kom na U toe in die wonderlike naam van Koning Jesus, ons Heer. Here Vader, wat 'n wonderlike voorreg het ons nie om Jesus te aanbid, om Jesus te loof, te prys. Want dit is dieselfde Jesus wat vir ons aan die kruis gesterf het, wat die dood oorwin het, opgestaan het, opgevaar het na U, sodat ons die Heilige Gees kan kry. Vader, baie dankie vanoggend vir Jesus wat ons so liefhet. Here Vader, vanoggend, Here, kan ek net weer eens besef hoe lief U ons het, hoe waardig U is, hoe onbeskryflik U is. Here, ek kan nie my dag begin sonder U nie. U moet in my dag wees. U is my vreugde, my liefde. U alleen is die Here, Here. Here, U is die hoeksteen wat die bouers verwerp het. U woord sê dit hoeveel keer vir ons. Here, my hart wil breek. Here, en ek weet U is hier saam met ons. Here, ek weet, Here, U is hier om ons aan te hoor. U is hier om ons vertroosting te gee. U is hier om vir ons nuwe deure oop te maak. Here, U is hier. Here, om ons op te tel. U is hier om ons deur te sien. U is hier, Here, om saam met ons te wees elke oomblik, elke sekond, elke moment. Here, dankie ook dat hierdie van die Here afgekom het. En Here, dankie dat ek vanoggend my toevlug na U kan neem, my vertroue in U kan stel, my hoop weer kan optel, net om te weet my God is daar, my God is hier en hy is saam met my. Here, U sal my nie begewe of verlaat nie. U sal saam met my wees tot die einde toe. En Here, wat 'n wonderlike vreugde is dit nie om te weet, Here, ons dien amazing God, a God who cares, 'n God wat omgee, 'n God wat daar is, 'n God wat daar wil wees, 'n God wat daar kan wees en 'n God wat daar sal wees. En Here, niks is vir U te moeilik nie. Here, my hoop, my vertroue is in 'n lewendige God, 'n God wat waardig is om 'n God genoem te word. Here, U het U soveel keer al deur en deur bewys dat U God is. Here, U is my vreugde. U is my liefde. U is die Here en Here Vader. Hier is my hart vanoggend, Here. Neem dit, maak dit U eiendom. Here, wees een vandag saam met ons, dat ons een in U kan wees en U in ons, Here. Here Vader, daarom bid ek vanoggend dat ons kan kom deur na U toe, deur Jesus wat die weg is, die waarheid is, die lewe is en die lig is. Net soos wat Jesus die weg is, het ons vanoggend die woord gelees wat vir ons sê, Here, U is die hoeksteen wat die bouers verwerp het, Here. Here, ons wil U nie verwerp nie. Ons het U so nodig in ons lewe, in ons dag, in ons oomblik, in ons sekond. Here, ons het U nodig elke tree van ons wandeling. Ons het U so nodig, Here. Oor ons te waar ons beweeg. Ons het U so nodig. Ons is afhanklik van U. Here, van die goedheid, die guns, die genade, die barmhartigheid, die liefde. Here, alles straal so uit U hart uit. Here, U is goed vir ons. En Here, net die goedheid en guns sal ons volg in al die dae wat U vir ons gee. Here, daarom, Here, is my toevlug in U. Daarom wil ek opkyk, daarom het ek, Here, kan ek opstaan. Here, dit maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie. U is daar. U is die Here. U is God. En die Here, vanoggend, Here, kan ek U aanroep. Vanoggend kan ek opkyk na U en weet, Here, U is die een wat antwoord. U is die een wat daar is. U is die een, Here. En buiten U is daar niemand nie, Here. Here, daarom bid ek vanoggend, Here, waar ons op hierdie einde van hierdie nuwe maand van hierdie jaar kom, Here, waar die eerste maand amper klaar is. Here, baie van ons het nuwejaarsvoorneme gehad, baie van ons het al reeds opgegee, baie van ons is onthou nie eers meer van die nuwejaarsvoorneme. Here, maar ons hou vas, laat dit die jaar van die Here gaan wees. Laat dit die jaar gaan wees wat U vir ons groot dinge gaan doen, groot dinge gaan gee. Here, laat U vir ons groter uitdagings sal gee. Laat U hierdie jaar, Here, U kinders sal seën en met ons sal wees. Here, vergewe ons sondes. Ons vra U ook, Here, red Suid-Afrika, red ons man, ons vrouens en ons kinders in hierdie land, Here. Here, en geef ons 'n ywerheid om diensbaar te wees in U werke, Here, om U te loof, te prys, te eer en te verheerlik. Here, wees ook so saam met Israel, behoed, bewaar en beskerm hulle ook. Bewaar hulle en seën hulle ook, Here. Ons bid ook vir die vrede van Jerusalem in Jesus naam. En dit vra ons alles in die wonderlike naam van Jesus Christus van Nasaret. Asseblief, Here. Tot eer van God Abba Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. En Here, U wat Jahwe is, onze Vader, die Almagtige, God van Abraham, Isak en Jakob. Dat dit sal wees deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Wow, mense, ek wil net vir jou sê, moenie moedeloos raak nie. Moenie opgee en gedaan wees nie. Moenie rondkyk nie. Moenie links en regs kyk nie, maar kyk op na die Skepper en weet, die Here het jou lief. Jy is kosbaar vir die Here. En weet, die Here sal niks op jou pad sit wat jy nie kan hanteer nie. En hou vas. Hou vas. Kom ons jubel, kom ons juig, kom ons dans voor die Here. En maar kom ons hou net uit, man. En dan onthou, vanaand het ons kom saam waar ons net bietjie gaan jubel, gaan juig, die Here gaan prys en worship. En so, ek nooi jou saam om bietjie ernstig te raak met die Here. Kom saam en dan kom prys jy en worship jy ook saam met ons. Maar ek nooi net mense wat die Here regtig wil dien. Die Here wil eerste stel en die Here in hulle lewe wil hê. So ek nooi julle om vanaand saam met ons te kom worship op hier op Facebook, hier op my blad. Ons begin 7 uur. Is net vir 'n uur lank. Tot dan. Onthou, vandag gaan 'n goeie dag wees, 'n geseënde, mooi, wonderlike dag en weet, die Here het jou lief. Greater things is coming to our city. Halleluja. Prys die Here. Tot dan, wees geseënd en wees gegroet en van my kant af gaan ek nou sê shalom. Dan tot vanaand toe. Goodbye, julle.